My broer en suster, ons wil graag hierdie diens begin en wil ek vanoggend vir jou sê dat ons gee die Here al die eer en al die lof. Mag hy verheerlik word in dit wat ons doen vanoggend en wat ons aan hom bring en wat ons sê vanoggend. Dit is vir my so belangrik om agter hierdie kansel te kan staan, want ek besef dat, en miskien moet u dit hoor, dat ons bedien nie net 'n woord nie, maar ons bedien ook 'n gees, ons bedien ook 'n gesindheid. En daarom, vir my en vir Rita en ook die ander pastore in die gemeente, wandel ons naby aan die Here, en dit beteken nie ons is perfek nie, asseblief. Maar ons streef daarna om die Here te verheerlik. Ek wil u vra om asseblief aan ons familie te dink. My broer het afgesterf vroeër in die week, hy is maar net so 'n bietjie ouer as ek. Sy naam is Bokkie, en u sal wat my ken sal weet dat ek spog altyd met ou Bokkie. Bokkie het my beskerm en Bokkie is my bodyguard gewees. So hy het in die week, het 'n by hom gesteek op sy rug, en sy asem is weg, en ach, om 'n lang story kort te maak, het hy toe 'n hartaanval gehad op die einde van die dag, en is hy oorlede. Ons begrawe hom vrydagoggend in Utrecht, en ek gaan die vra om vir ons asseblief te bid, ek moet die diens lei, dit sal my derde boetie wees wat ek begrawe. En ek het gesê, ach Here, help my asseblief, want kom ek sê vir jou my broer en sister, dis een ding om 'n mens te begrawe, maar dis 'n ander ding om jou familie te begrawe. Dit is nie so makkelijk nie. So kan ek jou vra, asseblief, dink aan ons. Ons ry vrydagoggend af, en 11:00 is die begrafnis dan in Utrecht. Dink aan sy vrou ook en sy dogter, want hulle vat dit regtig waar nie makkelijk nie. Bokkie was seker die sterkste van al ons boeties. Hy was nie siek nie, hy het nie 'n hartding gehad nie, hy was gesond gewees. En toe gebeur dit. So onverwags. So bid asseblief saam met ons, my broer en suster. Goed, is jy reg om die woord te ontvang? Nou kan ek jou vra, sit jou hand net so op jou hart asseblief vanmôre, en dan sê jy agter my aan, ek gaan 'n bietjie vinnig lees, maar kom sê dit so agter my aan asseblief, soos wat jy dan my kan volg daar. Ek aanvaar God se woord as die absolute standaard vir my lewe. Saam met Maria bely ek: Here, laat dit met my gaan volgens u woord, en geen woord wat u spreek sal onvervuld bly nie. Geen ding sal vir u onmoontlik wees nie. Amen. Kan nie almal sê op dit? Loof die naam van die Here. My broeders en susters, ek dink een kardinale belangrike ding wat ons geleer het oor die jare heen is Jakobus 1 vers 23. En in Jakobus 1 23 sê die Bybel: ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord van die Here wat in staat is om jou siel te red. Nou wil ek dit sommer wegtrek deur vir jou te sê vanoggend, dat hier in ons harte beleef ons of ervaar ons, of kom daar 'n tyd in ons lewe waar ons wedergeboorte deelagtig word. So ons word gewederbaar, ons neem die Here Jesus aan as ons saligmaker, en hier in my hart sê 2 Korintiërs 5, vir ons die ou dinge is verby, kyk, dit het alles nuut geword. God kom en hy skep 'n nuwe natuur in ons lewe, en ons noem daai proses, noem ons wedergeboorte. Maar my broer en suster weet, of wie weet, miskien moet ek dalk so vra, wie van u weet dat hierdie, die sielsarea van die mens, die denkearea van die mens, dis 'n ander speelietjie, dis 'n ander ding, want hier ervaar ons wedergeboorte, maar hier moet ons verander, hier moet ons elke dag anders dink, en ek dink dit is waar die uitdaging kom, om die gedagtes te onderwerp en ondergeskik te stel aan die gedagtes van die Here. En nou kom Jakobus 1 vers 23 en hy sê een van die maniere waarom ons hierdie redding, en die woord redding in die Griekse taal is die woordjie zoudeizo of zouzo, so sommige ouens dit uitspreek, en dit beteken verlos, bevry en onderhou. Nou kom ek jou sê vanoggend my broer en suster, ons het nie onderhouding nodig in die hemel nie, want dan is ons in die direkte teenwoordigheid van God. Ons het dit nou nodig. Ons het nou nodig dat die Here vir ons onderhou en dat hy ons verlos en dat hy ons sal bevry. En daarom kom die Bybel en hy sê, ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord van die Here, wat in staat is om jou siel te red, te bevry, te verlos en ook dan te onderhou. So hier is my raad dan vanoggend aan u, terwyl ons vanoggend hier aansit en hoor na die woord van die Here en luister, wil ek jou vra, ontvang die woord met sagmoedigheid. Kom ek sê vir jou, my broer en suster, ek is nie so oud soos baie van julle wat hier sit vanoggend nie, maar my ondervinding is dat God se woord maak 'n verskil in my lewe, want die woord van die Here is skerper as enige tweesnydende swaard. Maar kan ek vanoggend vir jou sê, wat is die bepalende faktor of daardie woord 'n invloed en 'n verandering in my lewe gaan bring of nie? My gesindheid.
Die manier hoe ek het ontvang, die manier hoe ek het dan gaan hanteer en vir myself dan nou vat. Ons is in 'n maand waarin ons spreek oor die mond van God, en is dit so baie belangrik. Die mond van God is een van die eerste dinge waarmee ons te doen kry in die Ou Testament. Die Bybel sê vir ons daar in Genesis 1 vers 1, leer hy vir ons so mooi. Hy sê, in die begin het God die hemel en die aarde geskape. En dan kom vers 2, en vers 2, en jy wat die Bybel lees en wat hom ken sal weet, dat vers 2 sê, en die aarde was woes en leeg. Nou die slim ouwens, en ek is nou nogal geneig om saam met hulle te stem, sê dat daar moes iets gebeur het, tussen vers 1 en vers 2. Want in vers 1 sê die Bybel, dat God het die aarde, die hemel en die aarde het hy geskep. Nou wil ek vanoggend die stelling maak, deur te sê, God se skepping is nie onvolmaak nie. God se skepping skort daar niks nie. Wanneer God iets maak, wanneer hy iets skep, dan doen hy dit volmaak. Maar nou kom vers 2, en hy sê die aarde was woes en leeg. So iets het gebeur tussen vers 1 en vers 2, en miskien dalk is dit 'n topic vir 'n ander dag, as jylle wil, ons het op sondag aande, en ons gaan seker eersdaags, sal ons begin daarmee, het ons kruisskool, wat ons dit noem, en dan nooi ons jou, kom ons gesels oor theologiese begrippe, wat het gebeur tussen vers 1 en 2? En dan lees ons en ons hoor wat dit dan nou beteken. Maar van vers 3 af, kom die Here en hy herskep. Hy vat uit dit wat daar was, en hy herskep weer die aarde. En die manier hoe God het gedoen het, is met sy mond. En sommer hier vroeg in die Bybel, in Genesis 1 vers 3, sê die Bybel, en my broer en sister, as hier die woorde jou nie laat spring en jubel en juig nie, sê vers 3 vir ons het so mooi. Hy sê, en God het gesê, Miskien dalk, moet ons net so vir 'n oomblik stilstaan by hierdie paar woordjies, en God het gesê, my broer en sister, miskien dalk moet ons meer major op dit wat God van jou en my sê, as wat ons major op dit wat mense en die duiwel van ons sê. Miskien moet ons dalk meer major op dit. En hier kom uit die mond van God, en hy sê, hy spreek, en die eerste ding wat hy sê is, laat daar lig wees. Kan nie dit sien, my broer en sister, God kom en hy maak dit wat stikkend was. Want in die begin het die Here die hemel en die aarde geskape, toe word dit woes en leeg weens iets wat gebeur het, en nou kom die Here en herstel. Hy maak reg, hy maak gesond. Hoe doen hy dit? Met sy mond. Want hy sê, en miskien daar kan ons iets daarby leer, my broer en sister, want in baie gevalle val ons lewe uit mekaar uit by tye. En wat doen ons? En ek kan jou waarborg, ons sê, maar ons sê nie altyd die positiewe nie. Ons sê nie, laat daar lig wees nie. Ons spreek nie dit wat God hier sê nie. 1 Petrus 4 vers 11 sê, dat hy wat spreek, dit moet wees soos woorde van God. So as God se woorde lig skep, en as God se woorde lewe skep, en my woorde, God se woorde moet verteenwoordig, my broer en suster, dan dink ek, moet ek my spraak aanpas. Dan moet ek begin praat soos wat God praat. En sê wat God sê, dan dink ek gaan ons situasie so 'n bietjie anders wees. So met die mond van die Here kom hy, en hy maak reg wat stikkend is. Met die mond van God roep hy alles tot bestaan. En hier wil ek nou net eers stop met hierdie topic, want ek wil jou nooi vir volgende week. Moenie volgende week mis nie, want volgende week gaan ons so 'n bietjie verder gesels oor hierdie skepende krag wat uit die mond van God uitgaan. En gaan ons meer oor die punt sê. My vrou het laasweek het sy gepreek, en ek is sommer so lief vir haar, sy het so goed gedoen, en ek het so geïnspireerd deur haar woord van laasweek, het sy gepreek uit Genesis 2 vers 7 uit. En in Genesis 2 vers 7 sê die Bybel, dat God het met sy mond, het hy die asem van die lewe in die neus van die mens ingeblaas. God het met sy mond, het hy die asem van die lewe in die mens ingeblaas. En miskien dalk moet ons so 'n bietjie stilstaan by die woord lewe hier. Want my broer en suster, jy is nie maar net nie. God se hand het jou gevorm. En toe kom God se hand, en hy kom met sy mond, en hy blaas die asem van die lewe binne in jou en in my in. En die woordjie vir lewe hier, die Hebreeuse woord, is die woord nefesh, wat beteken wil en intellek en emosie.
En God kom en hy blaas wil en intellek en in emosie in jou. Ek wil weer vanoggend sê, jy is nie maar net 'n baksteen nie en ek bedoel dit met soveel respek. Jy is nie maar net hier nie, jy is hier omdat die lewende God besluit het om die asem van die lewe in jou in te blaas, wat beteken hy gee aan jou 'n wil en hy gee aan jou 'n intellek en hy gee aan jou 'n emosie en miskien dalk is dit die fokus van die vyand op jou en my, want kom ek sê vandag vir jou dat selfs God het vir Jakob gesê, Jakob ek kan jou nie oorwin nie, omdat Jakob se wil in die pad gestaan het. Met my wil en met jou wil blok ons so baie keer die volheid van die Here wat hy tot ons bedien, blok ons uit omdat ons nie wil nie. Ons intellek, nou my broer en sister, ek wil nie diep ingaan op dit nie, maar het u geweet dat ons intellek is iets wat geoefen moet word, is iets wat gegroei moet word, is iets wat gebou moet word. En God kom en hy plaas daai potensiaal in jou en dan emosies. My broer en suster, ons is nie klippe nie en ekskuus vir die uitdrukking, maar weet jy wat, partykeer huil ons, partykeer lag ons. En ons is emosies, selfs Jesus het gehuil by die graf van Lazarus. Hy het emosies getoon. Deur die mond van God bestaan ons. En ek wil dit weer vanoggend sê, en kyk hoe mooi is dit, God kom en hy vorm uit die stof van die aarde, maak hy die mens. En toe hy die mens gemaak het, toe kom blaas hy wil en intellek en emosie in my. En dit maak dat ek 'n lewende siel word. Nie maar net sommer nie, maar Godsinne. En daarom is het so die moeite werd om te besluit dat ek en jy, dit wat ons gaan uitblaas, dit wat ons gaan sê, dit wat uit my mond uit gaan kom, dat het hier die potentiaal gaan wees wat hy in ons ingestel het. Die Nuwe Testament gaan verder. En die Nuwe Testament sê vir ons het so mooi in Matteus 4 vers 4. In Matteus 4 vers 4 sê Jesus vir die Satan, toe die Satan hom in die woestyn versoek, sê Jesus vir hom, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitgaan. Die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitgaan. My broer en suster, verskoon my. Ek kan verstaan hoekom daar so 'n geweldige versoeking is dat mense nie kerk toe gaan nie en hoekom daar so 'n geweldige versoeking is dat mense nie Bybel lees nie. Dan hoekom daar so 'n geweldige versoeking is, dat al het ek hoeveel Bybels in die huis, lees ek hulle nie huis graag nie. Ek kan dit verstaan, want die duivel weet, dat wanneer ek die Bybel beginne lees, wanneer ek die woord van die Here gaan inkry, dan gaan ek beginne lewe. En nie net lewe nie, maar ook lewe en oorvloed, want uit die mond van God kom daar lewe. En hier die woord vir lewe in Johannes 10 vers 10, en ons ken Johannes 10 vers 10 so mooi, die dief kom om te slag, en om te steel, en te verwoes, maar ek het gekom dat julle lewe en lewe in oorvloed kan hê. Nou hou nou jou sitplek gordel vas, my broer en sister, want die woordjie vir lewe in Johannes 10 vers 10 is die Griekse woord zoe, wat beteken godsoortige lewe. Dit beteken om godsoortig te lewe en kan ek 'n stelling maak vanoggend deur vir jou te sê, jy lewe nie regtig alvorens jy godsoortig lewe nie. Jy lewe nie regtig alvorens jy hierdie godsoortige lewe in jou lewe ontdek het nie. Jy sien die resultaat van godsoortige lewe is 'n lewe van oorvloed en ek praat nie van rand en sent nie. Ek praat van die oorvloed van die lewe wat van hier binne af uitkom. Om godsoortig te lewe. Inteendeel moet ek dit miskien dalk sê, soek eers God se hart voordat jy sy hand soek. As jy sy hart gevind het, sal sy hand volg. Fokus op sy hart. Die bron van godsoortige lewe is uit die mond van God. Is die woord van die Here. En ek maak die stelling vanoggend deur te sê, deur my weg te hou van die woord, is om my weg te hou van godsoortige lewe. Deur my weg te hou van die woord, is om my weg te hou van 'n lewe wat uiteindelik sal resulteer in 'n lewe en in oorvloed. Maar nou my broer en suster, dat hierdie woordjie, woord, kom ook in Johannes 1 vers 1 tot en met vers 14 voor. En die wat die Bybel lees sal weet, dat die Bybel sê vir ons daar in Johannes 1 vers 1, hy sê, in die begin was die woord. En die woord was God, en die woord was by God.
En dan sê hy in vers 14, en die woord het vlees geword en onder ons kom woon. Die woord hier het 'n spesifieke verwysing, dit verwys na iets spesifieks. Toe Johannes gesê het, die woord, het hy nie gesê 'n woord nie, hy het gesê die woord. So ek vanoggend praat van die gitaar, dan praat ek nie van 'n gitaar nie, ek praat van die gitaar, ek is spesifiek. En Johannes kom en hy sê, die woord. En my broer en sister, hierdie woordjie woord in die Griekse taal is die woordjie logos. En die woordjie logos in die Griekse taal beteken goddelikheid wat menslike natuur aangeneem het. Goddelikheid wat menslike natuur aangeneem het. So met ander woorde, kan ek hierdie sterk stelling maak. Die woord wat Matteus 4 vers 4 van praat, is nie iets nie. Dis iemand. Dis nie iets nie, dis iemand. En die erns van hierdie saak is my broer en suster, om my weg te hou van die woord af, is om my weg te hou van hierdie iemand, en u weet van wie ek praat, Jesus Christus, ons verlosser, ons saligmaker, want die woord het vlees geword, en het hy onder ons kom woon. Matteus 4 vers 4, se woordjie vir woord, is nie logos nie, dis rema. En die woord rema in die Griekse tekst beteken goddelikheid wat menslike natuur aangeneem het en wat aan my geopenbaar is. In ons kruisaksiegroep het ons in die week gekyk na Efesiërs 1 vers 13 en kom ek lees om vir jou. Hy sê daarom omgord die lendene van jou verstand. Ek hou van die NIV vertaling. Die NIV vertaling sê prepare your mind for action. Kom aan my broer en suster, ek moet myself voorberei in my wil, my intellek en my emosie vir aksie, want die God wat ek dien is groter as wat ek hom wil maak baie keer. Kom ek lees hom weer, daarom omgord die lendene van julle verstand, wees nugter en hoop volkome op die genade, en hoor nou mooi, hy sê hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. Let op my broer en suster, hy sê nie dat wat julle deel is. Hy sê nie dat die genade is jou deel nie. Hy sê die genade word jou deel. Wat beteken dit dui op progressie? Dit dui ek groei in genade. Hierdie skrif sê dat genade word my deel na mate Jesus aan my geopenbaar word. Nou kan ek verstaan my broer en suster. Ek kan verstaan hoekom die kinders van die Here die genade van God nie verstaan nie, want hulle kry nie 'n openbaring van wie Jesus Christus is nie. En na mate Jesus aan my geopenbaar word, is daai mate wat ek gaan agterkom, wat beteken sy genade? En dit beteken dat ek en jy sal lewe en sal God soortig lewe my broer en suster. Hoe kan ek hierdie ding verduidelik? Ek en Rita, ons het gekuis toe sy in Standaard 6 was en ek in matriek was. Dit was daar in die jare, ek dink 1978, 79 rond, het ons gekuis. Maar moet ek nou eerlik waar vir julle sê, en my vrou druk nog goeie ore toe, asseblief man. Maar die eerste keer toe ek haar sien, joch julle oons, toe ek haar sien, toe het my hart soms my weggehardloop. Ek het so, joch man, my... Wat sê die jong mense, sy het my kuitelam gemaakt, man, jeeg, sy was so mooi geweest, ek het daar so, die eerste keer toe ek haar sien, hein, toe hou ek van wat ek sien. Come on julle, ek het gehou van wat ek sien, en ek is seker daar van julle ook, nee. En toe ek haar sien, man, sy is aantreklik, sy is mooi, nou, excuse me vir hierdie ene, sy is mooi gebouw, man, ek het gehou van, I like, ek hou daarvan. En toe onmiddellik, toe raak ek verlief. Ach nee, wat julle, ons weet nie waarvan ek praat nie. Julle het seker nog nooit nie belewe nie. Maar my broer en suster, toe ek haar leer ken, toe raak ek lief vir haar. Toe ek haar maniere leer, toe ek haar gesindheid raak sien, toe ek haar temperament leer ken, toe ek haar integriteit sien, toe ek haar persoonlikheid sien, toe sit nie net meer die looks wat tel nie, toe sit liefde. Ek is nou nie meer net verlief nie, ek is nou lief vir haar. Kan ek een stelling maak vanoggend? Daar is een verskil tussen verlief en lief.
En kan ek 'n verdere stelling maak, my broer en suster? Ek dink baie van ons is verlief op Jesus. En ons is nie lief vir hom nie. Ons is verlief op Jesus in die sin van dit wat hy vir my kan doen. Dit wat hy vir my kan gee. En hoor maar wanneer ons bid, Here seën my, Here gee vir my, Here voorsien vir my, Here maak hierdie pad, Here kry my net hier uit, Here maak my net los van hierdie. In plaas van om te bid en te sê, Jesus Here, ek is almal so lief vir u. Nie vir wat u vir my kan doen nie, maar vir wie u is. En dis wanneer ek praat van, my broer en suster, as ek en jy wil groei in genade, dan het ons hierdie openbaring nodig van wie Jesus is. Jy sien, verliefdheid gaan oor wat hy vir ons kan doen, maar om lief te wees beteken dat iewers vat ek nou my verantwoordelikheid en ek maak die stelling en ek sê dat baie kinders van die Here is verlief op Jesus, maar hulle is nie lief vir hom nie. Want wanneer dit kom by die verantwoordelikheid wat hulle moet vat, die kruis wat hulle moet dra, die verantwoordelikheid, dan skram hulle terug. Dit gaan nie oor wat hulle vir Jesus kan doen nie, dit gaan oor wat Jesus vir hulle kan doen. Ons is verlief op hom. Nie lief nie. En jy sien my broer en suster, daar is net een manier waarop ek vir hom lief word. Dis wanneer ek 'n openbaring het van wie hy is. Nie vir wat hy vir my doen nie. Paulus is so 'n sprekende voorbeeld. Ek lees daar in jou Handelinge 8 en dit moet jy besef dat Paulus sy naam was, mos eers Saulus gewees en toe Jesus of God het toe sy naam verander na Paulus toe. Maar toe hy nou nog Saulus was, hierdie Saulus was 'n wetsgeleerde. Die Bybel kom daar in Handelinge 22 en hy sê dat hierdie Saulus was 'n rabbi gewees. Hy het gestudeer, hy het gekwalifiseer na 6-jarige ouderdom, hy het gekwalifiseer na 10-jarige ouderdom, hy het gekwalifiseer na 14-jarige ouderdom, en as jy meer rondom dit wil weet, kom woon die kruisaksiegroepies by hoor, ons gaan meer rondom dit sê. Op 14-jarige ouderdom, toe die rabbi vir hom sê, jy kan 'n rabbi word, kom word my temidim, is 'n Hebreeuse woord vir die woord disipel, kom stap so na by my, laat die plakkies, die stof van my plakkies op jou sal skop, kom kyk hoe ek loop, het Paulus, toe hy nou nog Saulus was, dit gedoen, hy het saam met die rabbi geloop, en op 21-jarige ouderdom, toe kwalifiseer hy as 'n rabbi, hy het geleer, hy het geweet van die God wie ek en jy dien, maar hy kies om nie hierdie God te dien nie, hy kies om die kinders van die Here, die Christene, te vervolg. Die Bybel kom in Handelinge 8 en hy sê dat hierdie einste Saulus het die kleed, die baadjies vasgehou van die ouens wat vir Stefanus, die eerste martelaar, doodgegooi het met klippe. En daarna was hy op pad gewees om 'n brief te kry, om na die Christenhuise toe te gaan en hulle ook te gaan vermoor. So Paulus, wat Saulus was, is eintlik 'n yweraar volgens die wet om die kinders van die Here dood te maak. Maar my broer en suster, hierdie rabbi, wat geweet het van God, maar hom nie gedien het nie, laat my wonder, hoeveel van ons weet van God, maar ons weet nie wie hy is nie. Hoeveel van ons weet wie God is, maar ons dien hom nie. En hierdie rabbi, hierdie Saulus, kom op 'n punt, op die pad na Damaskus eendag, en ek wil jou nie vanoggend verveel met die story nie, maar iewers op 'n pad na Damaskus toe, in Handelinge 9, kom daar 'n lig uit die hemel uit. En hierdie stem uit die hemel uit praat met hom en hy sê vir hom, Saulus, Saulus, waarom vervolg jy my? En hierdie Saulus val op sy knieën neer, hy is verblind. En hy kyk op en hy roep uit en hy sê, Here, wie is u? En Jesus antwoord hom. En hoor wat sê Jesus vir hom. In Handelinge 9 vers 5 sê die Here vir hom, Ek is Jesus, wie hy vervolg. In hierdie hele proses, waar Jesus vir hom sê, ek is Jesus, wie hy vervolg, openbaar Jesus sy hart, sy wese aan Paulus, wat Saulus was, wie Jesus dan nou is. En tussen vers 4 en vers 5 gebeur daar hierdie geweldige ding, dat hierdie Saulus verander sy hele wese. Hy was eens 'n moordenaar en nou word hy 'n yweraar vir die geloof. En nou gaan verkondig hy die evangelie daarna. Hoekom? Hoekom het sy lewe tussen twee versies so drasties verander? Kan ek jou sê hoekom? Hy het 'n openbaring gehad van wie Jesus is.
As ek en jy regtig waar of verander my broer en suster, moet ons miskien dalk D.L. Moody, wat 'n teoloog was in die vorige eeu, goeie vriend van my, maar ek ken hom nie. D.L. Moody het gesê, Here, u werk is, my werk is om in u te glo, maar u werk is om uself in my te openbaar. En miskien dalk my broer en suster moet ons hierdie gebed bid. Sê, Jesus, openbaar u self aan my. Want my broer en suster, as dit nie die geval is nie, kom ek maak 'n stelling vanoggend. As ons nie 'n openbaring het van wie Jesus is nie, gaan ons godsdienstig wees. Ons gaan godsdienstig wees. Ons gaan in dit wat ons doen, ons gaan kerk toe kom en ons gaan godsdienstig wees, maar ons gaan dit nie met ons hart doen nie. Jesus, openbaar Uself aan my. Hierdie hele ding van wat daar gebeur het in Handelinge 9, is by Paulus die res van sy lewe. En ons lees dit in Filippense 3 vers 10. In Filippense 3 vers 10 sê die Bybel dat na 21 jaar, oorlewering sê, na 21 jaar van daai Handelinge 9 geval, van daai openbaring, daai lig wat geskyn is, Paulus verblind was, van daar tot hier in Filippense 3 vers 10, is 21 jaar wat verspeel, en steeds kom Paulus, nou is hy al Paulus nou, hier in Filippense 3 vers 10, en wat roep hy uit? Hy roep, Here, dat ek u sal ken in die krag van die opstanding. En wat amper om sê, Paulus, maar ken jy nie die Here nie? Jy dien hom nou al 21 jaar, ken jy hom nie? Nee my Boeta, ek glo nie ons sal ooit hierdie aspek en hierdie lering van om Jesus te ken uitput nie, want dit is altyd daar en ons leer hom ken en hoe meer hy homself aan ons openbaar, hoe meer groei ek in genade en hoe meer genadig kan ek vir mense wees. Dis die rede hoekom mense nie genadig is oor ander mense nie, want hulle ken nie vir Jesus nie. Jesus loop die tweede myl. Ek sê weer vanoggend my broer en suster, en ek praat nou met jou en ek praat met my. Kyk my in die oë asseblief, as ek jou hierdie vraag kan vra. Is jy verlief op Jesus of is jy lief vir hom? Laat jy toe dat hy homself aan jou openbaar. En daar's net een manier. Die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit die mond uitgaan. En daai elke woord impliseer, is nie iets nie, dis iemand. Hoe meer ek 'n openbaring van Jesus kry, hoe meer gaan ek lewe. Hoe meer ek 'n openbaring van Jesus kry, hoe meer sal ek vloei in dit wat hy vir my roep. Anders, my broer en suster, is dit meganies. Kom ek sê vir u, dat ek dink dat baie van ons mense wat kerk toe gaan, doen dit nie met hulle hart nie, hulle doen dit met hulle kop. En ek kla nie die kinders van die Here aan nie, want ek was ook daar. Gaan ek kerk toe met my hart, of gaan ek kerk toe met my kop? Gaan ek kerk toe om vir die mense te wys, ek was daar, wow, ek was hier gewees. My broer en suster, daai goed, gee nie lewe nie. Inteendeel, die Bybel praat in die boek van Korintiërs, 2 Korintiërs 4 vers 4, hy sê die God van die wêreld verblind die sinne. Ek het een van twee keuses, my broer en suster. Ek het een van twee keuses, hoe meer ek my blootstel en gaan oorgee aan die openbaring van Jesus, hoe meer lewe en genade gaan daar in my lewe wees. Maar as ek afwyk van dit, kan ek jou wet, en ek gee jou 'n brief vanoggend, dan tree versluiering in. En nou maak ek 'n ernstige vrede voor stelling hier vanmôre. Dis hoekom daar so baie misleiding is. Dis hoekom daar so baie teorieë is. Ons weet nie wie Jesus is nie. Ons weet nie wie Jesus is nie. Om godsoortig te lewe, het 'n voorwaarde. My broer, ek weet nie wat is jou keuse nie. Ek is nie verantwoordelik vir jou besluit nie. Ek is nie verantwoordelik vir jou keuse nie, maar ek is verantwoordelik vir myne. Maar weet wat my keuse, ek en my huis, ons kies om godsoortig te lewe. Dit beteken nie ons is perfek nie. Maar ons kies godsoortig te lewe. Ons kies om by die voete van die Here te sit en te sê, Here, openbaar Uself aan my. Here, openbaar Uself aan my. Jy sien Filippense 2 vers 5 kom. En Filippense 2 vers 5 sê vir ons hierdie mooi woorde. Hy sê, hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Jesus was. Kan ek jou 'n brief gee vanoggend, my broer en suster? Ek en jy kan nie die gesindheid van Jesus openbaar as hy homself nie aan my geopenbaar het nie. Kom ek vra 'n vraag vanoggend en ek gaan daarmee sluit. Hoekom sukkel ons om te vergewe?
Hoekom sukkel mense om te vergewe? Ons noem die woord onvergewensgesindheid, ja, en dis reg. Maar kom ons uit die verse bietjie. Kom ons uit die verse bietjie. Kan ek jou sê hoekom sukkel mense om te vergewe? Hulle het nie 'n openbaring van Jesus nie. Want Jesus hang aan die kruis. Die ouens wat naby aan hom was. Die ouens wat sy rug toegemaak, moes toemaak. Het dit nie gedoen nie. By sy kruis toe aan sy kruis hang. My broer en suster, toe's net Johannes en sy Martha. Waar's die ander ouens? Wat gesê het, ek gaan die rivier loop saam met jou. Ek sal die rivier swem saam met jou. Hierdie ouens wat hom seer gemaak het, wat hom gekruisig het. Ek dink, as dit ek was, het ek dalk 'n issue gehad met hulle. Ek sou hulle 'n paar woorde getune het. Maar wat doen Jesus? Vader, vergewe hulle. Hulle weet nie wat hulle doen nie. Kry van iemand af. Hier in die week stuur iemand vir my so 'n klip. Our warfare is not against the personality, but against the principality. My broer en suster, die ou wat langs jou sit, of die ou wat op die huis is, of jou broer of jou suster vir wie jy kwaad is, is nie jou vyand nie. Is nie jou vyand nie. Daar is 'n krag agter dit, wat maak dat kinders van die Here in vyandskap leef. Dit breek my hart. Breek my hart. Vader, dankie dat ons vanmôre hier kan sit. As jy kan eer. Here, as ek vanoggend hierdie gebed kan bid, wil ek dit bid en sê, Here, kom openbaar u self aan ons. Here, en miskien dalk dien ek u nou al vir jare, maar ek bid dit opnuut vanmôre. Here, dat ek u mag ken. Here, dat ek u mag ken. Here, openbaar u self aan my. Here, openbaar die hand van God aan my. Want ons misverstaan dit so baie keer. Here, openbaar u gesindheid aan ons. Want ons misverstaan dit so baie keer. Help ons, Here God, dat ons die man en die vrou sal wees wie u gemaak het. Want deur die asem van die lewe het u in ons neus ingeblaas. Vol en intellek en emosie, sodat ons godsoortig kan lewe. Ek bid vir oggend, Here, vir my vriende, my familie, Vader. Kom help ons, Here. Dit is my gebed in Jesus naam. En ons sê vir die dankie. Amen. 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 Baie dankie, Here, het sin gemaak. Maak dit sin, my broer en suster, maak dit sin. Ek bid regtig waar dat jy in hierdie week 'n journey met die Here sal hê en dat God homself aan jou sal openbaar. Hein, sal jy vir ons kom afsluit asseblief, man? Baie dankie. Maar sê, ek wil sê, kom ons bid, dieselfde wat met Paulus gebeur het. Paulus het sy sig verloor vir 3 dae, maar Jesus het hom insig gegee. Kom ons bid saam. Here, ek wil bid vir elkeen wat hier sit, dat hulle in hierdie week sal uitgaan, en dat soos pastoor Gerard gesê het, dat u self vir ons sal openbaar deur insig vir ons te gee van wat u is, en dat ons dit ook so sal uitleef, dat ander mense Jesus in ons sal sien. Ons loof en prys u naam. Amen.